Kijk, dit is nou les 91 op die spreadsheet gaan hy wees. So dit is Finansiële Wiskunde en dit is boek 1. Voorin, want ons wacht nog klaar daarmee. Ons is by oefening 12.3. Jy is nog steeds bezig met samengestelde rente en enkelvoudige rente. Wanneer doen jy enkelvoudige rente? En hoe sal hulle dit sê? Daar is enkelvoudige rente, maar daar is so een of twee ander termen wat jy ook moet ken. As hulle sê, hierkoop, yes, maar ek het ook veel gesê, hulle sal nie sommer net sê, hierkoop en jy moet weer is enkelvoudige rente nie. Hulle sal sê, hierkoop teen enkelvoudige rente. Maar die ander woorde wat ek vir jou wil leer is, as jy dit nog nie weet nie, is die reglynige methode. Hoekom sal hulle sê, dis die reglynige methode vir enkelvoudige rente? Reg aan die begin, ons die sommetjies gedoen het, dus ek jou daar is, enkelvoudige rente, en dit is, saamgestelde rente. So die reglynige methode, of die reguitlyn methode, is rente wat op een reguitlyn werk, en dis enkelvoudige rente. So jy moet weet, as rente op die reguitlyn methode gedoen word, en hulle sê, geen niks van enkelvoudige rente, nie moet jy weet, is enkelvoudige rente. Die hele ding van reguitlyn, sê net man. En wat sal die ander woord wees, vir daai ding, nie op die exponentieel methode nie. Ok, sy naam is saldo vermeerderingsmethode. Hoekom is dit een saldo vermeerderingsmethode? Want een saldo is wat jy in die bank het. So as ek 7000 rand insit, en ek doen dit op die saldo vermeerderingsmethode, dan beteken dit, wat ewe die rente was, kom ons sê sommer 100 rand se rente, dan gaan die volgende keer as ek rente bereken, gaan dit op 7100 rand wees. Nou werk ek die rente uit, en dan sal kom 120 rand rente. Die volgende keer as jy rente uit het, is dit op 7220 rand, op waar het ook allemaal wees. So hy is elke keer op een grotere bedrag, en dus ook met die exponentiële effect. So die twee woorde wat jy moet ook in jou gedagte hou, is vir enkelvoudige rente, die reguitlyn methode, of die reglynige methode, iets in die lyn van die reguitlyn, en by die saamgestelde rente is dit altyd saldo vermeerderingsmethode. Met ander woorde, die saldo, dit wat in die ding is, vermeerder. En is op die vermeerderde saldo, wat hulle sê ook vermeerderde saldo methode, saldo vermeerderingsmethode, kom jy achter wat die woorde is. Want dis wat gaan uitvang, as jy nie weet wat die ene moet doen nie. Want jy lees nie mooi nie. Ok, so nou is ons by, wat is somme? Tydlyn. Ok, nou dit het ek gister opgeskryf, kom ons kyk of ek kan sien wat ek hier opgeskryf. Iemand het 120.000 rand in een bank gesit, in een belegging gesit. En toe, na 2 jaar, toe sit hy nog 6.000 rand by. En hulle wil weet, hoeveel geld is daar aan die einde van een volledige 6 jaar, so jy moet mooi lees. Was het na 2 jaar sit ek in en na nog 6 jaar? Nee. Na van die begin af tot aan die einde was 6 jaar, jy moet het mooi wees, want het kan wees. Vandat jy 6000 rand ingesit het, hoeveel nog 6 jaar van daar af, is een ander story. So jy moet net mooi wees. En dan wat nou van die rentekoers? 8%. Was 8%? Maandeliks. Maandeliks saamgesteld. 8% per jaar, maandeliks saamgesteld. En dit het nie verander nie. So hoekom doen ek 2 somme? Die oomblik as iets verander, geld kom in, geld kom uit, of die rentekoers verander. Die tyd kan nie verander nie, tyd is aan die loop. So of die rentekoers verander, of ek sit geld in, of ek haal geld uit, dan is daar een breaking transmission. En dan moet ek eers uitwerk wat die bedrag daar op die stadium is, en dan gaan ek aan die volgende tydwerk uitwerk. En dis hoe die tydlyn somme werk. Of daar nou 1 of 2 of 8 goeders is wat gebeur, jy gaan sê tydperk 1, tydperk 2, tydperk 3, en is gewone net 2 of miskien 3 vir jou examen doeleindes. Ok, goed, so vir tydperk 1, sit ek die 120.000 rand in, en ek sit dit in een rentekoers van? 0,08.12. Want is 8% per? Ek praat nonsens, 8% per jaar? Maandelik saamgestel, het is nie verkeerd praat nie. En 1? Is 4,5. Hoekom? Is dit 4 jaar? Maande, per maand, maande, hierdie was 2 jaar, so 1 is 24, maande, onthou die
pijltjie dingetjie hand aan hand gaan die goeders. Nou kom die volgende oor. Okay, gee eers vir my die antwoord weer asb. Dit is 1407460.55. 55 presies. 551. 551 wara wara wara. Doikie doikie doikie. En dit bly daar in jou saakrekenaar. En dan plus die 6000. Sit jy die 6000 by, so hoeveel is dit nou? 1467466.55. Doikie doikie doikie. Dit staan ons nou daar. Jy het gesê plus 6000. En nou wat doen jy dan? Weer 'n keer. Maal met daai hakkie. Wat se rente is? Maandeliks saamgestel en maandeliks, nou moet jy uitwerk, hierdie was 4 jaar, wat 48 maande is, want dit is per maand en maande, so as jy hier lees, is dit 8% maandeliks saamgestel, 48 maande, dat jy nie hier skryf 4 vir 4 jaar nie. Ok, dit is alles wat jy kan maak. Saakrekenaar knoppies regdruk, hoeveel gekry dit? 201874.2567. 256. Nou rond ek af, want nou is my som klaar. Sal jy sien, as ek hier dalk afrond het, dalk, nie altyd nie, dalk as ek hier afrond en weer ek hier afrond, gaan jou sommetjie so 1 of 2 decimale uitlees. En nie eers altyd nie. Maar die standaard is, jy rond nie af tot aan die einde nie. Is allemaal happy daarmee. Reg. Goed, kom ons kyk na nommer 4. Nommer 4 het gesê, kom maar kyk wat het hy gesê. Ek het 14.000. So ek moet 'n bedrag hê. Neem jy saam, nou moet geld iewers in wees wat iets mee gebeur. So dis die bedrag wat ek daar insit en toe na 15 maande nogals, toe trek ek R6000 uit. En toe van 15 maande af, hoe weet ek is 2 jaar, want die vraag het gesê, 2 jaar nadat ek begin het, toe sit ek hier 9700 in. Ok, dat jy mooi kan sien volgens die tydlyn, wat het gebeur op watter tydstip. So hier die end, en toe lees ek nou eers laat later, die rentekoers was, hier die hele tyd, was dit 14,5% maandeliks saamgestel. So jy kan dit daar skryf, en daar skryf, dit het nie verander. Wat het dan verander? Hoekom moet ek meer as in tydperk hê? Want dan geld uitgegaan en geld ingekom. En elke keer is iets gebeur en as dan nog tussenin 'n rentekoersverandering was, was dan nog iets wat verander het. En op die oomblik wat hy verander, dis die breuk in jou tydperk. So jy het vir tydperk 1 begin het met 14.000. Jou N is dan nou wat? 15 maande. Bepaal deur daai wat dan gaan maande wees. So N is 15. Want dis maande. Vir die tweede gedeelte, om tot hierby 2 jaar te gekom het, was daar dan met ander woorde? 9 maande. Vang julle mense? So, van 15 maande af, tot wat 2 jaar 24 maande verby is, was 'n verloop van 9 maande. So, dis al, jy moet net mooi kop hou. En dan, van 2 jaar af, tot by 3 jaar, was en dan? 12 maande. Dit moet nie 2 sekondes vat nie. Jy moet mooi beplan aan jou som, maar die res gaan nou net saak met jou wees. Almal happy daarmee, vragies? Ok, so vir tydperk 1 begin ons dan en ons sê A is gelyk aan. En ons begin by 14.000. En dan is dit 1 plus 0,145 op 12. Want dit is maandeliks saamgestel en hier was 'n proses van 15 maande. Hoeveel was dit toe gewees? 16763.9. Wees vir my reg asseblief. 16763.78692. Reg, wat ek nie afrond nie, want my som is nie klaar nie. Dan kom tydperk nommer 2. Ja, dan trek jy die 6000 af. En hierdie P se waarde hier, moet nou wees as ek 6000 daai bedrag trek af 6000. Dink jy moet dit so skryf? Moet nou nie die pijltjie daar maak, jy skryf daar. 16700 wat, trek af die 6000 en dit gee dan vir jou bedrag hierso van hoeveel? 10763.786. Doetjie, doetjie, doetjie. En in jou hakkie staan daar nog steeds dieselfde ding. Die rente kon verander het, maar dit het nie, dit het in die hele proses gebly.
14,5% maandeliks saamgestel. Hierdie stukkie, vandat ek die geld uitgetrek het, tot ek nuwe geld bygesit het, was 'n proses van? 9 maande. Vang jy mense? Dit lyk verskriklik, maar dit is eintlik heel eenvoudig. Jy moet net mooi weet waar is jy in die tyd. Alraai, en dan gee dit vir my bedrag van?700 wat dan vir my gee. 2,6 9,3,5,5,9. Nee, wat ek weer moet gaan doen met daai formule, jy sien nie dat dit elke keer hierdie formule is? Ek spaar spasie om dit nie elke keer te skryf nie, maar eintlik moet jy weer 'n keer skryf. A is 2 plus 2 maal die hakie, A is 2 maal die hakie. Moet jy dit skryf in eksamen? Nee, jy hoef net een keer te skryf, maar as ek jou help om mooi te fokus, skryf elke keer die formule neer. En dis weer ek een selfe formule, selfde rentekoers wat jy verander het. Alright, wat nie verander het. En die antwoord is, kyk hoe oulik is julle. Vir die laaste stuk, ek skryf sommer net van die boaf alles af. Vir die laaste stuk was die tydperk gewees? 12 maande. Van daar af tot daar was? 12 maande. Daai 12 en daai 12 selfde ding? Nee. Hierdie is per jaar maandeliks saamgestel en hierdie is in 1 jaar was daar 12 maande. Hoeveel maande daar ook al was? Antwoord asseblief. 250,55,66. Kan iemand saam met my nou stem? Ja, 662 kry hulle. So gaan kyk dit weer vir my. As jy van die begin af dit reggestel het. Nou sê nou hy het dan kom maar 67 en 67 gekry. Ag, 66 of 67. Dink jy dis die plek in die vraestel waar mense dan vir jou gaan penaliseer vir afronding? Nee. 10 teen 1 nie by finansiëel nie, maar niemand weet nie, so kyk of jy dit reg kry. Alraai. Goed, so vraag 6 sê, Henselot geld in en uit die bank. Jy begin met R7,800. Toe na 9 maande toe haal jy R4,300 uit. So onmiddellik dan dink jy het N gaan 9 gewees. Jy moet eers lees. Toe haal ek R4,300 uit na 9 maande. Ons sê dan 9 maande. Toe na 2 jaar vanaf jy begin het, toe sit jy R6,700 in. Na nog 6 maande na die eerste deposito toe gemaak, so hierdie was 'n onttrekking, hier's 'n deposito, die eerste deposito. 6 maande na die eerste deposito, so daar's 'n 6 maande proses, gaan ek dan weer geld insit. En dan wil hulle weet, hoeveel geld gaan in die rekening wees 4 jaar nadat jy begin het met die hele sette. OK. Genadiglik, was die rentekoers dwars deur die hele som? 6,4%? Kwartaalliks saamgestel. So jy moet gaan kyk, wat is jou N? So, as ek praat van 9 maande, nou kom ons bedink 'n bietjie, kwartale. Hoeveel kwartale is daar in 'n jaar? Kwartale. So jy moet die jaar deel deur 4. So wat deel jy deur 4? 12. 12 maande gedeel deur 4 gee vir jou 3 maande. Nou mense, regtig, ek hoop nie jy het iewers 'n lysie wat jy moet gaan leer soveel maande in 'n jaar, soveel dae, whatever nie. Okay, logika. So as ek praat van kwartale en jy deel die jaar in 4, dan beteken dit elke 3 maande is 'n kwartaal. 3 maande is 'n kwartaal, behalwe in 2020 wat ons nou al 7 kwartale gehad het. OK. So dis 3 maande, 3 maande, 3 maande. So dit wil sê 9 maande is 3 kwartale. OK. Goed, dan gaan ek kyk na die volgende gedeelte. Van 9 maande na 2 jaar toe was hoeveel maande gewees? 5. Hoe jy dit ook al wil gaan kyk. Daar is nog 'n kwartaal oor voor die jaar verby is en in die volgende hele jaar tot by 2 jaar te kom is daar nog 4 kwartale, so daar's 5 kwartale. Hoe jy dit ook al wil dink, ek hoop jy kom uit by 5 kwartale. Anders gesê, as jy kyk na 24 maande en daar was al reeds 9 maande verby,
dan besef jy, jy daar was 15 maande, en in 15 maande vir kwartale, elke 3 maande is 'n kwartaal, so 15 gedeeld deur 3 is 5 kwartale, op verskillende maniere gekyk. Dan kom ek by die volgende gedeelte, toe sal dit nog 6 maande later, hoeveel kwartale is 6 maande? 2 kwartale. En van 2,5 jaar met ander woorde, want jy het al die goed mooi gekop het, om te weet maar hoeveel tyd sal nog oor tot by die 4 jaar te kom. Dat jy besef het, maar na 2 jaar het ek nog 6 maande aangegaan, dis 2,5 jaar, so hoeveel jaar is nodig om tot by die einde te kom? 1 jaar en 'n half. Wat hoeveel maande is? Hoeveel maande in 'n jaar en 'n half? 18 maande. Hoeveel kwartale is dit? 6. Deel dit deur 3, want elke 3 maande vang jy. Elke ou kan ons maar anders bedink. As jy net uitgekom het by hier is 6 kwartale, is ek happy met jou. Maar jy moet mooi kop hou, want hierdie som was nou die pinnacle daarvan om jou lekker die mekaar te kan maak. Goed, want nou kan ons eers met die som begin en dis 10 minute later. So tydwerk nommer 1, sê ons, A is gelyk aan, die eerste keer wat ek hom wel gaan neerskryf, en ek sê, dis R7,800 wat daar gelê het, met 'n rentekoers van 6%, en dit was vir? 3 kwartaal. Kyk, wees vir jouself, hierdie rente is kwartaaliks, en daar is 3 kwartale. Want as jy soos 'n wit blits deur die som gevlieg het, het jy 10.9. Kyk, dis waar jou foute gaan wees. Maak seker, kwartale, dit was 9 maande, is dit 3 kwartale. Kyk, en een antwoord sê blief? 8,0,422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 2
geval, waar vang jy, hoe verloop hierdie som? So daar is nou nie my 8000 nie, daar is minder wat ek het 4000 uitgetrek. En dit bly nog steeds 6,4% kwartaalliks saamgestel. En vir die volgende, tot by 2 jaar is daar 5 kwartale. So kan jy sien, ek gaan heel tyd vir jou vir hierdie goederspunte gee, dat jy by die regte kwartale uitgekom het. Juffrou is 42900,950,020,020. Ok, dan gaan ek na tydperk 3 toe, so nou gaan ek, Juffrou, so, gaan jou P nou wat wees? Daai bedrag? Plus 6700? 10,900. 10,900,950. Doikie, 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 as al doikies is. En dan begin jy met jou som. Wat jy weer die formule kan skryf, of jy kan nou net begin en sê, dis die bedrag waarmee ek begin, en dit bly nog steeds 1 plus 6,4% kwartaalliks aangestel vir die volgende, tot ek weer geld gekry om in te sit, daar was 2 kwartale, want dit was 6 maande. 2 kwartale. So jy moet mooi koppel, want as jy weet met maande, kwartale, halwe jare, wat so goed dit ook al is, dat jy nie die verkeerde goed daar skryf nie. 1, 2, 5, 2,5, 7, 2,2,2. Right, en dan gaan ek in tyd by 4 toe, goeie vriend. Waar my P gaan wat wees? Plus daai bedrag? Plus 10,000. So, 20,000 is allemaal by. Daai bedrag plus 10,000 is 21,000 en wat. En hierdie gedeelte hier bly nog steeds dieselfde. Deel weer. 4 van is kwartale. Bly die hele kwartale. En daar is vir die laaste ding.
6 kwartale, 'n jaar en 'n half. 6 kwartale. As hierdie nou halfjaarliks was, 'n jaar en 'n half, dan was daar 3 halwe jare. OK. En die laaste antwoord is dan 2337,19. Kan iemand saamstem daarso? OK, gaan jy 4 tydperke in 'n jaar kry? Nee. 2 maksimum 3. Maar hierdie is goeie huiswerk oefening om te sien as iets gebeur, dan is daar 'n break in transmission. So ek wil eintlik nog vir jou sê daai tydlyn van my wil ek nog 'n bietjie groter geteken het. Sodat jy beter kan sien wat daar aangaan. Want hoe kleiner jy omteken, gaan jy nader as myself kan sien wat daar aangaan. En lees die hele vraag weer voordat jy soos juffrou die eerste keer begin en dink het, maande, so seker maande moet ek klaar wees, so sê nee, wag, is kwartaal is. Dat jy fokus om te sien waaroor gaan dit. En gaan kwartale ook verander. Gaan die rentekoers ook verander van kwartaalliks byvoorbeeld ja. Na halfjaarliks ensovoorts, maar elke keer as iets verander, dan maak jy verandering. Is julle by? Goed. So die huiswerk is oefening 12.4 op bladsy 344, net nommer 5 en 7 en dan kan ons gaan na ons volgende gedeelte oor rentekoerse wat ons nog moet doen.